Jou daaglikse CLF inspirasie. Paulus in Rome. Hy het die koninkryk van God verkondig en die mense alles oor die Here Jesus geleer. Handelinge 28 vers 31. Paulus was 'n besonderse mens. Hy was vol van die Heilige Gees dat hy God se woord aan soveel mense moontlik wou verkondig. In Handelinge lees ons van die baie dorpe en streke waar hy die mense van Jesus vertel het. Dit was nie altyd vir hom maklik nie, maar God was by hom en het hom moed gegee. Baie mense was teen hom, maar die Here het self gesorg dat al meer mense hulle bekeer het. So het God se kerk van dag tot dag gegroei. Nadat Paulus baie reise onderneem het, is hy in Jerusalem deur die Jode aangekla en het hy uiteindelik as 'n gevangene in Rome beland. Daar het hy ook die mense van Jesus vertel. Omdat hierdie ou wêreld van ons so vol sonde en verkeerde dinge is, moet ons bid dat die Heilige Gees mense se harte sal verander. Wanneer mense deur God verander word, sal ons vrede en liefde op aarde hê. Kom ons bid saam. Here, ek bid vir die mense wat nog nie U aangeneem het nie. Amen.